1 Johannes 2 vers 18. Kinders, dit is die laaste uur en soos julle gehoor het dat die anti-kris kom, bestaan daar ook nou baie anti-kriste. Waaruit ons weet dat dit die laaste uur is. Nou wat is 'n anti-kris? O, dis die ou wat aan die einde kom en hy gaan die hele wêreld beheer en hy gaan, nee, dit is nie die anti-kris nie. Christus is 'n verlosser, is 'n redder. Dis valse redders. Van wat? Van my siel. Nou wat is 'n valse redder? Ek wag vir die Christus om my siel te red. En wie sê ek is hy? Die Bybel is hy. Wie sê hy self is hy? Is my beeld van hom dieselfde as wie hy is? Indien nie, het ek 'n anti-Chrisbeeld. Dis wat 'n anti-Christus is. Nou we sit en wag ons vir die laaste dae. Wie het gesê dit gaan gebeur? Die paus. En dan gaan die anti-Christus kom. Hier sê Johannes, 300 jaar voor die eerste paus. Kinders, dis die laaste uur. En soos julle gehoor het, dat die anti-Christus kom, bestaan daar ook nou baie anti-Christe. Ah ja, anti-Christe. Kan ek maar sê 50.000. Elke ou het sy eie beeld van die anti-Christus. Weet ons wie hy is? Is dit belangrik om te weet wie hy is? Sal die anti-Christus my siel kan red? Johannes 16 vers 1. Hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel. Hulle sal julle uit die sinagoge ban. Wat is die sinagoge? Dis daai tyd se kerk. Ja, daar kom 'n uur dat elkeen wat julle om die lewe bring, elkeen wat jou gaan doodmaak, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. Die sinagoge kom, die kerk kom, hy maak jou dood omdat jy verkeerde dinge praat en hulle dink hulle doen God 'n guns. En dit sal hulle aan julle doen, hoekom? Omdat hulle die Vader nie ken nie en my ook nie. Wie? Die gelowiges van hierdie wêreld, die gelowiges van ons tyd, die Christene van ons tyd, sal die ware gelowiges, die wat glo in die regte Christus om die lewe bring, en dink dat hulle God 'n guns doen. Hoekom? Omdat hulle die Vader nie ken nie en Yeshua ook nie. Wie ken hulle? 'n Ander Christus. Nou, hoekom lê ek nou klem op dit? Want ons het nou laasweek gesien, wie is hy? Wie se Christus is hy? Wie se verlosser is hy? Wat is sy liefde? Dat hy sy eie mense in die wêreld liefhet en daar's ander mense in die wêreld wat nie liefhet. Daar's sy eie mense en ander mense. En dis die ware Christus. Wat sê die wêreld? Nee, dit is nie so nie. Jy kan nie so 'n persoon aanbid nie, ons sal jou doodmaak. En ons sal God 'n guns doen as ons dit doen. En hier staan dit in die Bybel. Ons lees dit. Staan ons dit, glo ons dit, sien ons dit? Nee, ons loop agter die massa.